is Eugene Komrink, bouwer van die Sabi gewere. Ons winkel staan bekend as Magnum Arms. My pa het in 1985 ons winkel begin, wat toe bekend gestaan het as Magnum Sport. Hy het die besigheid as 'n sport en 'n wapenwinkel begin en ons het later in 1988 toe ek bygekom het, het ons meer gefokus op die bou van gewere en om ons trade naam te ontwikkel. Hy het as skoolseun het 'n skoolprojek gehad wat 'n geweerkolf gebou het en dit het in sy kop vasgesteek en jare later in die laat 70er jare het hy vir die boere van die omgewing begin gewere bou. Dis waar dit was die oorsprong van die bou van gewere vir ons besigheid gewees. Aan die einde van 1988 na my weermagopleiding het ek die besigheid in die besigheid betrokke geraak en ek moes baie vinnig leer hoe die wapensmid gedeelte werk onder my pa. In die opvolgende paar jaar het ons die produk Sabi Rifles geformuleer wat bestaan uit die pasmaakgewere wat ons vir mense gebou het en dit was gebaseer op Mauser aksies en lope wat ons op daardie stadium aangekoop het. Ons het die produk verfyn en baie meer fynere detail aan die gewere verleen in die opvolgende 15 jaar wat ons 'n baie eksklusiewe mark betree het en ons het baie eksklusiewe gewere vir ons kliënte gebou. Vandag is Magnum Arms geregistreer as handelaar en ons is wapensmede en ons is wapenvervaardigers. Ons het 'n besigheid het 'n hele nuwe dimensie aangeneem en ons nooi julle uit om ons perseel te soek te 20 Henselstraat in Nelspruit. Buiten die eksklusiewe produkte wat ons aanbied, het ons 'n wye reeks produkte beskikbaar vir die sportskut en die jagter. Kom drink 'n koffie en besoek ons gerus. Vertel vir ons jou jagstories en jou liegstories. Ons luister graag.